En die grootste ding wat jy moet hou in jou krisis. En dis wat ek volgende sê is, hou jou geloof in die krisis. Jy kan alles verloor. Maar as jy jou geloof verloor, dan val jy plat. Dis juis jou geloof in God. Dis juis jou geloof in die hoop van die Here in die krisis wat jou deur die krisis gaan vat. Hoe kan jy die Here neersit wat jou deur die krisis moet vat? Jy kan nie. Al verstaan jy nie. Jy kan nie dit doen nie. Nee, al het jy jou Bybelvers en jy bid, jy voel jy het moeg gebid, moenie jou geloof los nie. Hou vas aan jou geloof. Want dis daai geloof wat jou deur die krisis moet sit.